Goeiemôre en baie welkom by die Mosaïek oordeenkings. Ons is besig om te praat oor mites wat ons miserabel maak. En ons journey hierdie week met vergifnis. En vandag gaan ons kyk na die mite dat wanneer ek vergewe, beteken dit 'n herstelde verhouding of 'n herstelde vertroue. Nou, ek het toe ek 'n kind was, 'n nuwe fiets gekry en ek was baie opgewonde om met hom te ry. En ons het in 'n kompleks gebly en ek het met hierdie fiets gery en ek was op nogal 'n hoë spoed en daar was hierdie klip in die pad en ek kon nie uitswaai nie en toe my voorwiel daardie klip tref, toe's ek af. En ek het hierdie groot seer op my knie gehad. En dit was so seer, ek wou nie daarna kyk nie, ek wou nie aan dit vat nie. As dit skoon gemaak moet word, is dit nie lekker nie. Maar na 'n ruk het dit begin gesond word en het 'n roofie gevorm. Maar toe die roofie vorm, toe begin dit juk. En ek sukkel om dit uit te los. En op 'n punt kon ek nie meer help nie en ek krap daai roofie af en dit bloei weer. En ons almal het al roofies gehad en ons almal weet hoe dit is wanneer ons dit krap en dit begin te bloei. En dit vat dan net langer om gesond te word. En dit is net so met verhoudings. Baie keer gebeur daar iets tussen ons, baie seer en pyn veroorsaak. En dan is hierdie situasie soos hierdie wond. Maar dit kan herstel. Daar's 'n tydperk wat mens deurgaan, waar daar 'n roofie gevorm word, soms word dit weer oopgekrap, maar eventually word dit gesond. En baie keer wanneer ons deur hierdie goed gaan, kan hierdie verhouding herstel. Dit kan soms bietjie tyd vat. Soms vat dit 'n ruk om hierdie vertroue weer op te bou en dan met die ander persoon daarvan bewus wees. Maar die kans is daar vir die verhouding om te herstel. Maar dan is daar ander gevalle. Dan is daar gevalle wat ons dalk daardie klip wat veroorsaak het dat ons geval het, uit die pad moet vat. Soms wanneer hierdie goed gebeur waar ons mekaar seer maak, waar dit aanhoudend gebeur, dat dit vir ons wys is om nie met die verhouding aan te gaan nie. Om nie die vriendskap aan te hou nie. Ons lees in Matteus 18 vanaf vers 15 tot 17. As jou broer verkeerd opgetree het teen jou, gaan wys hom tereg waar jy een kant alleen is. As hy na jou luister, het jy jou broer teruggewen. Maar as hy nie luister nie, neem nog een of twee met jou saam, sodat alles wat gesê word deur die woord van twee of drie getuies bevestig kan word. En as hy na hulle nie luister nie, sê dit vir die gemeente. As hy ook na die gemeente nie luister nie, moet jy hom as 'n heiden en 'n tollenaar behandel. Dit spreek van 'n persoon wat net aanhou dieselfde ding oor en oor doen, al maak dit iemand anders seer. Dit laat my dink aan 'n storie van 'n man en 'n vrou wat in 'n huwelik is en hierdie man konstant ander vrouens betrokke. Hy het konstant verhoudings met ander vrouens en hy verneek sy eie vrou. En omdat hierdie vrou 'n Christen was, het sy gevoel dat sy moet hom vergewe. Sy moet hom elke keer nog 'n kans gee. En dan sou hom alleen konfronteer en dan sê hy is baie jammer, hy sal dit nie weer doen nie. Dan gebeur dit weer. Dan gaan sien hulle die pastoor. En hy sê, hy voel baie sleg, hy gaan 'n nuwe blaadjie omslaan. En dan gebeur dit net weer. Dan gaan sien hulle 'n huweliksberader. En hy kry al hierdie goed wat hom help om te deel met hierdie goed. En dan gebeur dit net weer. En hierdie vrou het op 'n punt gekom wat sy besef het, sy kan nie met die verhouding aangaan nie. In 'n huwelik is egskeiding nie die antwoord nie. Baie keer dink ek 'n huwelik en wanneer daar goed gebeur in die huwelik wat ons seer maak, wat ons wil vergewe, maar ons weet nie om aan te gaan nie, is dit meer soos daardie wond wat moet gesond word. Soms word daai roofies weer oopgekrap en dit bloei en dit vat lank. Maar eventually word dit gesond, word dit beter, word dit heel. Soms het mens dan nodig om 'n pad saam met iemand te stap. En is dit nie dieselfde as die geval waar mens dalk net die klip uit die pad uit moet vat nie?
maar in vriendskappe, in verhoudings met mense met wie jy nie in 'n huwelik is nie. Is dit baie keer wys van jou en nodig van jou wanneer hulle aanhou en aanhou om jou seer te maak, om eerder daardie vriendskap te beëindig. 'n Mens het nodig om te vergewe sodat mens los kan wees van hierdie goed. Sy moes vergewe sodat sy los kon wees van die woede, sodat sy los kon wees van die skuld en van die verwyte, van hierdie haat wat sy in haar gehad het. Want vergifnis is die keuse wat ons maak om vry te wees van die persoon, van dit wat gebeur het en die seer wat daarmee saamkom. So hoe doen ons dit? En is jou uitnodiging ook? Het jy iemand in jou lewe of is daar 'n verhouding in jou lewe wat jy nodig het om 'n besluit te maak, waar hierdie persoon jou aanhoudend seer maak? Kan jy vergewe en sien dat hierdie verhouding op 'n plek is waar dit kan herstel? Of moet jy vergewe, maar dit vir jou wyser gaan wees om eerder die verhouding te beëindig? So wil jy uitnooi, assesseer die situasie, kyk wat aangaan, wat is aan die gebeur. Maak 'n besluit, besluit om te vergewe, besluit wat jou te doen staan. Kan ons werk aan hierdie verhouding of moet hierdie vriendskap eerder beëindig word? En derdens, voer dit dan uit. Doen wat jy gesê het jy gaan doen. Belangrikste van alles, vergewe. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U ons help om te vergewe. Here, dankie dat ons nie noodwendig in verwoestende verhoudings hoef te bly nie. Here, dankie dat ons wyse besluite kan maak, ingeligte besluite kan maak wanneer ons vergewe. Here, help ons dat ons die krag sal hê om aan verhoudings te werk waar herstel en herstel van vertroue moontlik is. Maar Here, help ons ook om die moeilike en soms wyse besluite te maak om te vergewe, maar om dan dalk eerder 'n verhouding of 'n vriendskap te beëindig. Ons vra dit in Jesus se naam alleen. Amen.